In ons gemeente is ons baie lief vir mekaar en ons het soos 'n baie hegte familie geword. Maar al wat ons werklik vasbind aan mekaar is die bloed van Christus. Ons as gelowiges moet antwoord op God se genade aan ons. Hy het vir ons 'n nuwe lewe gegee deur ons van sonde te verlos en ons by Christus in te ent. Wat Christus vir ons gedoen het, verander ons hele lewe, want nou leef ons nie meer vir onsself nie, ons leef nou vir Christus in ons verhouding met mekaar. Ons as gelowiges kan baie van mekaar verskil, maar tog is ons een, want oor al die baie verskille bind die bloed van Jesus Christus ons aan mekaar. Elke gelowige het 'n ander taak en rol in die kerk. Soos Romeine 12 vers 3 tot 5 sê, die maat van geloof wat aan elkeen gegee is, verskil. Dit beteken nie een gelowige het 'n groter beker van geloof as die ander een nie. Dit sê net dat ons taak as gelowige van mekaar verskil. In die menslike liggaam is daar dele wat ons makliker sien en daar is dele wat ons nie so maklik kan sien nie. Maar elke deel is belangrik en as daardie dele wat in die agtergrond werk ophou werk, kan die dele van die liggaam wat ons makliker sien nie werk nie. Deur die bloed van Christus pas ons by mekaar in en vul ons mekaar aan. Ek hoef nie te verstaan hoe alles werk nie. Ek moet net doen wat die Here vir my gee om te doen. As elkeen doen wat Christus van ons vra, word ons al liewer vir mekaar en groei ons al vaster aan mekaar en word Christus in ons saamwees gesien. Doen jy in die kerk as liggaam van Christus wat hy vir jou gee om te doen, sodat ons as gelowiges al vaster aan mekaar gebind kan word.